Welkom by ons bespreking oor distribusiebestuur en kleinhandel. Vandag gaan ons die verskillende funksies en aktiwiteite wat deur kanale uitgevoer word, ondersoek. Kanale is van kardinale belang in vandag se bemarkingslandskap en dien as die brug tussen jou organisasie en jou teikengehoor. Kanale hanteer die fisiese beweging van goedere van produsente na verbruikers, wat pakhuishouding, vervoer en voorraadbestuur behels. Doeltreffende kanale help om besigheid bereik 'n wyer gehoor deur die handelsmerk se voetspoor na nuwe gebiede of kliëntsegmente uit te brei. Kanale is instrumenteel in die bevordering van produkte en die skep van handelsmerkbewustheid deur middel van uitstallings in die winkel, promosies en getekende advertensies. Kanale speel ook 'n rol in die verskaffing van kliëntediens en na verkope ondersteuning, die hantering van navrae en die bestuur van produkterugsendings. Kanale fasiliteer die tweerigtingvloei van inligting tussen besighede en kliënte, wat bemarkers in staat stel om waardevolle kliëntinsigte in te samel. Begrip van kanaalfunksies help bemarkers om ingeligte besluite oor hul strategie te neem, prestasie te optimaliseer en 'n naadlose kliëntervaring te verseker. Dankie dat jy hierby aangesluit het sessie.